Goedemorgen gemeente. Goedemorgen. Als hij zegt even elkaar hallo, doe zo, hallo, hier en daar. Voor Manny, lijdenstijd is voorbij. Ons gaan naar Hemelvaart en Pinkster vier. Hy bid vanochtend, dankie vir lijdenstijd. En net ons die lijdenstijd is voorbij. Hemelvaart en Pinkster, so Hemelvaart is donderdag. En dan Pinkster begin sondag tot donderdag. Soms het sondag tot donderdag aand hier by die kerk. Half 7 sondag tot donderdag aand. Dit is nou komende sondag. Maar ontbijt 10 juni, ons is opgewonden voor die ochtend. Jullie kan jullie kaartjes krijgen bij mij of bij Jaco of zelfs bij Dominique Dion. Ik heb nog kaartjes. Hij heeft nog al zijn kaartjes, alsjeblieft koop hem kaartjes. WhatsApp groepen, ons proberen ons maar op een nieuwe manier te communiceren. Ons het die WhatsApp groepen nou in die gang. Jullie sal sien in die pilare is daar, die code, die QR code, wat je sommer net kan afnemen met je phone en dan vat jy jezelf naar een groep toe. Het is maar net een nieuwe manier hoe ons probeer te communiceren met allemaal. En ons wil nie allemaal bombardeer met goed, of ons gaan hom ook nie oopmaak dat mense kan WhatsApp stuur nie, ons gaan net van die kerkse kant af stuur, dus maar net inlichting en preke en belangrike goed van die kerkse kant af. Dit is, project Lia, project Lia behoort benodig, waar is Christel, benodig artikels, wat benodig julle? Daar is een lijstje in die ritme wat project Lia alles benodig, specifiek as jylle vir Christel wil help, asseblief. Dankie Christel ook vir jou moeite. Daar was in die rapport een bericht gewees oor die kerk en die CMR, nou die kerk is gekoppel aan die CMR, bericht oor kindermolestering, sover ek weet. Daar is een verklaring wat ons van CMR af ontvang het, wat ons sommer in die ritme gesit het en ook op Facebook, om maar net van die CMR se kant af ook net dit duidelik te maak, dat het niet zo is nie en wat al gebeur het alles. Vir enige inlichting kan jullie die CMR contact of ook met ons praten als jullie verder enig iets wil weet. Doe meneer Dion, dokter Dion, baie sterkte. Het jy gesê van Hemelvaart, ek was jy so vinnig hadeer, het jylle genoem. Hemelvaart is donderdag, maar net ons manier. Die kerkgebouw is oop van 6 uur die ochtend tot 6 uur die aand en een stil nachtmaal. Aan de woorde, hier sal nachtmaalservies wees, brood en wijn. So bybelstudie stukje, jy kan op je eie tijd kom dier die dag. En sommer net stil raak ook voor die Heere. Dis dit, dankie. Hennie se gebed vir leidingstijd is waarschijnlijk met rugby te doen, sweet. Kom ons gaan stil raak voor die Heere. God is hier om ons te ontmoet, gaan ook in een groot deel oor Here se teenwoordigheid, waar ek gaan preek vanmorgen, so raak stil en dan gaan ons, terwijl ons so sit, een lied sing, God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader, so raak stil voor Here, sommer net met jou gedagtes, focus op hom, ons gaan hom ook hier saam as sy gemeente ontmoet.
Hallelujah, vertrouw op God. Hallelujah.
Gemeente, ek wil vanmorgen so'n bietjie gesels oor die nuwe Jerusalem, die nuwe stad Jerusalem. Nou weet ek, dis een hoofstuk in Openbaring, eintlik twee hoofstuk, 21, 22, so aan die einde van die Bybel. En ek weet nie of dit die gewildste leesstof is. Ek wil amper vra, wie van julle die afgelope jaar daarby Openbaring 21 gelees? Ek wil nie vraag steek hande op nie, maar ek dink as ek gaan vra, gaan dit net so sit. Dis nie die gewildste nie. En dis ook nie eintlik iets waar ons sing nie. Ek het nou vanmorgen spesifiek gevra, dankie Edward, jy het dit vir ons die lied ingesit. Die nuwe stad, Jerusalem, daal uit die hemel neer. Maar dis eintlik 'n begrafnislied. En nou deesdae sing ons dit nie eintlik vreeslik by begrafnislied. Want dit gaan ons oor daai pie in the sky for those who die, nee. Die een dag, die daar in die ver, en toe ek nou weer in die week so bietjie saam luister en saam gesels met so 'n groep van ons wat besig is met Openbaring 2021, toe besef ek weer wat daai nuwe Jerusalem wat kom sê eintlik iets vir ons vandag. Want kyk, ons wil mos ons lewe leef, nê? Preek vir my iets wat vir my sê, hoe moet ek gaan leef? Dit is wat ons graag wil hoor. Nou, Openbaring 21 sê vir ons iets oor hoe ons moet leef, hoe ons elke dag moet leef. So ek hoop nie, die Here stel jou teleur vanmorgen, nie, en ek nog minder. Ek wil uit die nuwe stad, die nuwe Jerusalem, met jou preek, vir jou preek, oor vandag en morgen, en elke dag se lewe. So kom ons sit so dan, bid ons saam. Here God, die woord is vars, dis nuut, dis elke dag se woord. En Here, ook as ons in die laaste hoofstukke van Openbaring rondkrap en die Bybelse laaste hoofstukke lees, mag jy dan vir ons gee om daaruit te gaan en te gaan leef. Here, dat het nie net vir ons 'n pie in the sky bly nie, maar iets wat ons motiveer, wat ons troos. Want dis wat jy wou doen, Here, jy wou jy kerk troos daarmee. Vir hulle sê, maar hier is 'n lewe om te gaan leef, in hierdie moeilike aardse lewe, hier is hoop, hier is vir jou iets om mee te gaan leef. Here, mag het so ook vanmorgen vir ons wees. In die naam van Jesus vra ons dit. Amen. Nou, Openbaring, broer en sister, ken julle? Ken julle om? Seker nie regtig nie, maar dis 'n boek oor die hemel en 'n boek oor die aarde, nê, en oor die eindtyd. Nou, die eindtyd, net so inleidend, is die tyd vanaf die Here Jesus se menswording. In Openbaring beskryf veral sy hemelvaart hier in hoofstuk 5. Sy koningskap tot en met die wederkoms. Dis waaroor die boek gaan. En dan hier in die laaste word hemel en aarde as het ware een. En dis die opwindende wat ons vandag mee gaan oor gaan gesels. So, die teks sal op die bord wees, dis die 83 vertaling. Ek gaan vanmôre lees en hierdie nuwe testament gebruik. Jy het al seker gesien, dis nou weer een vertaling, vars vertaling, sê hulle in Afrikaans, Stefan Joubert en Jan van der Walt, is die twee vertalers gewees, so as ek hieruit lees, volg die tekst daar, julle gaan sien, dis hier en daar, is daar so'n klein verskilletjie. Maar Openbaring 21, ek lees vanaf die eerste vers, toe sien ek 'n splinternuwe hemel en 'n splinternuwe aarde. Die eerste hemel en die eerste aarde het opgehou om te bestaan. Daar was ook nie meer 'n see nie. Ek het ook die heilige stad gesien. Dit is die splinter nuwe Jerusalem. God self het dit uit die hemel laat kom. Hierdie stad is deur hom gereed gemaak, soos 'n bruid wat baie mooi versier is vir haar man. En dan nou ook vers 9 en 10 wat daarmee saamgaan. Ek gaan hoop julle volg dit daar, is reg. Een van die engele het toe opgedaag. Dit is hy wat deel was van die sewe engele wat die sewe bakke uitgegooi het met die sewe laaste plaag daarin. Hy het vir my gesê, kom hier, ek wil graag die bruid vir jou wys, sy is die vrou van die lam. Hy het my toe met die gees hulp weggevat na groot hoë berg, toe wys hy vir my daardie stad. Dis die nuwe Jerusalem, dit het van God af, uit die hemel het afgekom. Broer en sister, Johannes word deur die gees opgevat, en hy kyk daar in die hemel, en hy het baie gesien. Daar word baie beskryf waarvan die grootste wat hy gesien het, seker hier in hoofstuk 4 en 5 is. En dis die troon, dis God wat in beheer is van die wêreld.
En dan hoofdstuk 5, die Heere Jezus, die lam wat geslag is, wat die boek vat, die boek wat die beheersing is van die dingen wat in hierdie wereld van ons gebeur. Ach, en hy sien baie dinge. Wil nou nie daarop uitbrei nie, maar hy sien dit. Hy sien in die hemel, maar hy sien ook op die aarde. Hy sien ook die swaar kry van die aarde. Want daar is bakke en daar is trompette en daar is dinge wat gebeur. En wat hy wil sê is, mense op hierdie aarde kry swaar. Die kerk kry swaar, dis waar, dis moeilik. Maar God is op die troon, God is in beheer. En dan sien jy bijvoorbeeld hoe val hier die stad Babylon, verwijzend nou maar naar Rome, wat destijds hulle so laat zwaar kry het, en die keizer, en die sedelose vrou, en teenoor Babylon, die groot stad, en die sedelose vrou, kom daar nou die nieuwe Jerusalem, en die bruid. Maar wat jy moet raak sien, is dat as hierdie stad van God uit die hemel uit afkom, dan sê die engel, ja, sê vir hom, kom, ek wil vir jou die stad wys, of eindelijk wil ek vir jou die bruid wys. Hierdie vrou wat van haar man versier is, en as hy dan kyk, dan sien hy een stad, hy sien die nieuwe Jerusalem. Nou, dit is nogal vreemd, as ons dit letterlijk wil lees, en letterlijk wil verstaan, en nou wil ek so in die begin sê, asseblief, as ons praat van die stad, die Godstad, die nieuwe Jerusalem, dan moet jy vir geen oomblik dink, dis letterlik, want ek het al mense gehoor praat en sê, maar ek weet nie waar dit gaan wees, maar iewers gaan hier een nieuwe stad wees, nee? En dit gaan moet goudpaaie wees, en dit gaan wonderlik heerlik wees, en dis waar ons gaan bly. Dis glad nie die idee nie. Dis symboliek, dis beeldspraak. Hy sê, kyk, hierdie stad is die bruid. En wie is die bruid? Die bruid is die kerk, Openbaring 19, is die gelowiges. So wat Johannes eintlik wil sê, wat die engel van wil wys, weet jy wat, hier is die heerskappy van God en die teenwoordigheid van God, maar waar is dit, hoekom het hy op hierdie aarde? In die kerk van die Heer Jesus, al die gelowiges, die Godstad, is die gemeentes, die kerk van die Heer Jesus. Kom, ek gaan nou aan, die volgende gedeelte is Openbaring 21 vers 12 tot 17. En kyk nou en luister en nou hoor jy die getal 12, hoeveel keer kom het voor? Dit het een baie groot hoë muur met 12 hekke, dis die stad. By die hekke is daar 12 engele, die name van die 12 stamme van Israel is op die hekke geskryf. Aan die ooste kant is daar 3 hekke, aan die noorde kant is daar 3 hekke, aan die suide kant is daar 3 hekke, en aan die weste kant is daar 3 hekke. Die muur van die stad het 12 fondamente, op die fondamente is daar 12 name. Dit is die name van die apostels, waardoor die lam self uitgekies is. Die engel wat met my gepraat het, het een gouden meetband gehad. Hiermee kon hy die stad opmeet. Hy kon ook die hekke en die muur van die stad opmeet. Die stad is vierkantig uitgelegd. Die lengte en die breedte hiervan is dieselfde. Toe hy die muur van die stad met die meetstok opmeet, was dit 12.000 stadia of 2.200 kilometer. Die lengte en die breedte en die hoogte hiervan was precies diezelfde. Hy het ook een muur van die stad opgemeet, het was 144 L of 65 meter hoog. Dis die meeteenheid van die mense wat ook dier die engel gebruik is. Nou, hier is nou ander maat en so, maar wat jy moet hoor is die getal 12. En dit moet onmiddellik ons nou iets oproep. Hier die stad, sy poorte, die hekke, die ingang, wat nou so mooi verdeel is, 3-3-3-3, is symbolies van die Oud Testament, die gelovig is die Oud Testament, hy sê dit ook hier, die 12 stamme van Israel. Nou, dis symbolies, dis vir al die geloviges, die volk van die Here uit die Oud Testament tyd. En dan is daar die fondamente, dit waarop die stad berust, dit wat die basis is van hierdie kerk van die Here. En dis die 12 apostels. Dis die 12, al die geloviges uit die Nuwe Testament. So dis die kerk van die Heer Jesus. Die volle getal van die geloviges. En nou sal jy onthou, as hy opmeet, is dit 12 maal 12, en jy het baie al die getal gehoor, 144.000 die uitverkorenes, dis 12 uit die Oud Testament, 12 Nuwe Testament, volle getal, maal 10 tot die mag 3. Dis die volmaakte getal. En dit word hier so ook gesinspeel. Wat ek net wil wys, is dat hierdie stad, waar dit bestaan, is die kerk. Dit is die kerk.
Die fundamente, die poorte, die hele stad wil eindelijk sê, dis die volledige kerk van God, oor al die eeuwen. Heen. Dis ook ek en jy, dis die kerk. So hierdie kerk kom nou so uit die hemel uit. Dis nou wat hy sien. En nou, hier is nou die groot ding, dis die belangrike deel. Wat is die kern? Wat is die kern? Vers 3, hoofstuk 21. Ek het harde stem van die troon af hoor sê, kyk daar, kyk na God se tabernakel. Sy woonplek is nou by die mense. Hy sal sy woonplek by hulle maak. Hulle sal sy volk wees, God self sal by hulle allemaal wees. En daarmee saam ook vers 22. Ek het nie 'n tempel in die stad gesien nie, want die Heere God die Almachtige is die stadse tempel. Die Lam is ook die stadse tempel. Hoor jy, waaroor gaan dit? Kyk, Jerusalem het bestaan rondom die tempel, want hulle het gesê, dis die blyplek van God. God wou nog altyd by sy mense bly, en in die nuwe Jerusalem sê ook, daar is nie eers 'n tempel nie, want God self bly by sy mense. God self is by sy volk. God self is by al die gelowiges. Dit is die nuwe. Is God wat teenwoordig is, fisies sigbaar, saam met die gelowiges oor al die eeuwe heen. En dis die kern, dis die kern van hierdie hoofstuk. Broer en suster, God wou nog altyd by sy mense wees. Nie waar nie, waar het begin in die paradys? God wou by sy mense wees. En toe hy die volk uitlei, toe kon hulle sien, maar God is by ons, want daar was 'n wolkkolom bedags en 'n vuurkolom in die aand. En wat sê God vir Moses, maar jy moet vir my 'n tabernakel bou, 'n tent. En daar wil ek die volk ontmoet, want ek wil hê hulle moet beleef dat ek by hulle is. Later bou hulle tempel, as jy so deur die geskiedenis gaan. Want God moet by ons wees. En dis die geweldige van die, amper sê ek die wegraping, die volk wat in ballingskap gaan, hy tempel is toe afgebreek. En nou sê Johannes, maar die woord het mens geword en hy het onder ons kom woon, letterlik, hy het onder ons kom tent opslaan. Kom tabernakel, kom bly, want God is toe in Christus by ons. Immanuel, sê Matteus, God by ons. En hy is nou by ons deur sy gees. En dan gebeur dit as hierdie kerk in sy volmaaktheid by mekaar gebring word, dan gaan dit oor God se teenwoordigheid. Die groot droom, die groot belofte van die Ou Testament word waar. God is by sy mense, daarom is dit Jerusalem. Maar daar is nie 'n tempel nie, want God self is by hulle. Fantasties, die kerk met God in hulle teenwoordigheid. God tussen ons, God by ons, Jesus die Lam tussen ons. Daarom is hierdie stad, met heerlikheid beklee, want hoe beskryf jy Godse teenwoordigheid? Hoe beskryf jy hierdie ongelooflike in mense taal? En nou gebruik die siener of Johannes wat geskryf het, gebruik nou maar die taal van sy tyd, en hierdie is wonderlike taal. Ek wil net hier kry, waar is ons nou? Vers 18 tot 21. Die fondasie van die muur was van jaspis, is ek reg? Dis reg. En die stad was van goud, soos suiwer kristal. Die fondasies van die stad is versier met alle soort kosbare edelsteen. Die eerste fondament is jaspis, die tweede is safier, die derde is agaat, die vierde is smarag, die vyfde is sardonyx, die sesde is karniool, die sewende is kristoliet, die agste is beryl, die negende is topaas, die tiende is chrysopaas. Die elfde is jasin, die twaalfde is amethis, 12. Dan die 12 hekke was 12 perels. Elke van die 12 hekke is gemaak uit 1 perel. Die breë strate van die stad was van goud, dit was deurskynend soos glas. Let op, wat is so helder? Wat is hierdie wonderlike kristal en goud en dinge wat genoem word, kosbare edelstene, die fondasie, die kerk, die 12 hekke van perels, dis hulle wat met heerlikheid beklee is, dis die gelowiges wat die nuwe Godstad eintlik is. En natuurlik, daar staan in vers 23,
Die stad het nie meer die son se lig nodig nie, of die maan se lig nie, die heerlijkheid van God verlig die stad. Die lam is die lamp wat lig gee vir almal in die stad. Al die nasies sal leef in hierdie lig wat in die stad is. Al die konings van die aarde sal hulle lofbewyse na die stad toe bring. Die stad se hekke sal nooit gesluit wees gedurende die dag nie, want daar sal nooit meer enige nag wees nie. Ek wil nie verder lees uit daai stuk nie. Want God is daar. En nou sê, dis als helder, dis als wonderlik. Die gelowiges is vol van die heerlikheid. Maar daar is nie in hierdie stad son of maan of niks nie, want God se teenwoordigheid verhelder die stad. Die beeld is die van heerlikheid, die doxa van God, wat nie 'n son of maan moontlik maak nie. Daar sal nie meer nag wees nie. Dit sal nie meer nodig wees om die hekke toe te maak nie in mense taal. Want wat gebeur in die nag? Die diewe loop rond. Broer en suster, dis so 'n stukkie agtergrond van die stad. Die stad, die kerk, die Here Jesus se kerk, God self by ons, in ons teenwoordigheid. Die volle heerlikheid van God, volle heerlikheid van sy kerk. Dis waaroor dit gaan. Dit sal nie meer nag wees nie. Sal nie meer nag wees nie. Fiti, vir die kerk van die Here Jesus word dit mos nog steeds nag. Dis nie so eenvoudig nie. Johannes beskryf 'n kerk wat swaar kry. Dis nog gereeld nag. Wat was nag vir daai ouens gewees? Hulle het gelukkig nou nie Eskom gehad nie, want dan verstaan hulle ook iets van nag. Hulle het lampies gehad. En daarmee moes hulle leef. En jy gaan nie met die lampie noodwendig in die aand uit nie, want jy is bang vir diewe, jy is bang vir jou lewe. So nag het 'n besondere betekenis, dis donker. Nag beteken ek het nie lig nie. Maar in hierdie Godstad, hier, is daar lig, want God is daar. Hoor jy die betekenis, as ek sê, die kerk van die Here Jesus, ek en jy, NG Protea Park, die kerk in Rustenburg, die kerk in Suid-Afrika, die kerk in die wêreld, kan nooit meer in die donker leef nie. Want dit het reeds lig geword. Ja, die lig gaan helderder word. Ja, God gaan op 'n tyd kom en by ons wees en dan is daar niks meer nag nie. Dan is daar nie meer swaar kry nie. Dan is die trane afgedroog. Maar daar is lig, broer en suster. Daar kan geen oomblik in my lewe wees wat het so donker is, wat ek nie in geloof reeds die helder lig sien van God en van Jesus wat in beheer is nie, wat ek nie kan lig sien nie. Want die kerk is die Here Jesus, dis God se kerk, God regeer. Dis helder, dis sy doxa is die wêreld vol. En natuurlik kom ek in donker oomblikke waar dit verlyk of God afwesig is. Ek sien hom nie. Waar is God dan? Waar is God in my siekte? Waar is God in Suid-Afrika? Waar is God as dit in Oekraïne so gaan? Hoekom laat hy dit toe? Weet jy, in geloof moet ek sien, hy is steeds in beheer. Ja, sy heerskappy gaan ten volle op aarde gestalte kry, dis waar. Maar intussen skyn die lig. Dis nooit so donker in my lewe dat ek nie God kan raak sien nie. Al voel dit so. Ons as gelowiges is reeds die helder lig wat in hierdie wêreld God se lig weerkaats. Die doxa van God kom deur sy kerk, deur jou en my. Of so moet dit wees, nie waar nie. Kyk bietjie van vers 1, hoofstuk 22. Toe wys die engel my 'n rivier met water wat lewe gee. Dit was kristalhelder. Hierdie water het uit God se troon gekom. Dit het ook uit die Lam se troon gekom. In die middel van die stad se wye straat het die rivier gevloei. Langs die rivier is die boom van die lewe. Dit dra altyd vrugte vir 12 maande per jaar. Daar is altyd genoeg vrugte aan die boom. Selfs die blare van hierdie boom bring ewige genesing vir die nasies. Wat 'n taal is dit? Wat is hier in die middel van die stad, die simboliek? Die tuin van Eden, nê? Daar's water wat lewe gee. Daar's die boom van die lewe.
weet jy wat glo ek, wil Johannes daarmee sê, wat wil die Here vir ons sê? Hy is op pad van die tuin na die nieuwe stad. Hierdie lewe op aarde is een op pad wees, is een groei, is een word van tuin na stad. Wat was in die tuin? Daar was die volmaakte gemeenskap met God. Twee mense wat God geken het. Twee mense wat die boom van die lewe gehad het. Daar was riviere wat lewe gegee het. God het sy tuin versorg, sy mense versorg. En jy weet wat gebeur het. Intussen het daar baie gebeur. En is God op pad, het die Here Jesus gekom, is ons in die laaste bedryf, is ons in die laaste fase, op pad na stad wees toe. Na stad wees toe. Hoor jy ook Esegiel 47? Die water wat uit die troon vloei, wat bome so voor lewe gee, dat daar seisoen na seisoen nie, elke maand vrugte is. Vrugte is, dis water wat lewe gee. Dis wat ons as kerk wil wees en sê ons wil wees. Broer en sister, hoor dit. Siekte was destyds niks anders nie as dat ek sonder God is. Iewers het ek verkeerd gedoen, en nou is ek sonder God. Daarom moes mense wat bijvoorbeeld melaats was, buiten die stadspoorte leef, die wat besete was daar buiten die stad, en as die Here Jesus mense genees, dan wat sê, hy sê, gaan naar die tempel toe, gaan die priester toe, wys jou, dat hulle vir jou offer kan doen, en hierdie verhouding met God weer kan herstel. Intussen het dit verander, dit het verander, want die kerk, ek en jy, die op pad kerk, die reeds wordende stad van God, ons is die water wat die lewe gee, nie waar nie. Ons is die boom met blare van genesing. Ons moet vir siek mense, ons moet vir seer mense, sê maar daar is lewe, daar is genesing, jy is nooit sonder God nie. Ai, die kern van hierdie hoofstuk is God, is met ons, God is met ons. Ja, dit gaan meer en meer word, kerk van God, kerk van die Here Jesus, God is met ons. Ons moet die water van die lewe gaan gee, op pad van tuin na stad toe. Ons moet die nieuwe Godstad help vestig, broer en sister, die nieuwe Jerusalem, symbolies, moet ons gaan vestig. En daarom was my thema, die nieuwe Jerusalem is hier, dis hier, dis op pad, is nog nie daar nie, maar is ook hier. Want die kerk is hier, ek en jy is hier. En as ek en jy nou uitgaan en ons gaan leef, weet jy, dan kan ek sê, ach ja, dis nog steeds a pie in the sky for those who die, dis waar, dis daar. Of, ek kan omdraai en sê, nou ja, weet nou nie wat het met my te doen nie, maar dit het als met jou te doen. Nie net om weer een keuse te maak nie, maar om te sê, dis wie God my gemaakt het. En ek is hier om in hierdie seer wereld, om in hierdie swaarkry wereld, hierdie wereld wat mense net nacht sien, te sê maar, God se helder lig skyn, sien dit in geloof, om dit te leef, om water te wees wat lewe gee, want ek en jy het die boom van die lewe geëet, op die regte manier. God is met my, God wil deur my ook op pad wees om die nieuwe Jerusalem te vestig, totdat hy kom en ons in volmaaktheid, die volle getal, by hom in sy volle glorie sal wees. Weet jy wat, ek wil daarmee afsluit, nêrens in die hele openbaring, verlaat die mense hierdie aarde nie. Ja, die gelowige sterf, ja, die martelare soos hulle genoem word, is by God, maar dit gaan als hier gebeur, hier, op hierdie aarde, nieuwe hemel, nieuwe aarde. Nou ja, maak jou reg, ek weet nie of ons een trippie iewers op gaan vat nie. Die kerk van Here Jesus, hier die aarde, ek en jy,
God sy koninkryk maak, wanneer ons die Godstad uitleef, totdat hy kom. Amen. Heere God, U het ons reeds beklee met heerlijkheid. U is tussen ons, U is by ons. Heere, die lig skyn. En daar kom daar wat ek net die donker te sien, Heere, maar mag ek in geloof die lig sien? Mag ek water wat lewe gee vir ander mense bring? Mag Protea Park as kerk, as gemeente, Heere, lewende water wees, wat in hierdie wêreld die gemeenskap gaan verander. Ja, omdat U in ons leef, Heere, nie omdat dit 'n taak is wat ek moet gaan doen nie, maar omdat dit is wie ek is. Seën ons in hierdie week, Heer. Dra vir ons elke dag. Laat U lig skyn in en deur ons. Geef ons die lewe om vir ander te gee. In Jesus se naam. Amen. Kom ons gaan slotlied sing, ons gaan afsluit, dankoffers kan jy dan by die deure opneem. Oh.
die seun van die Here en gaan leef as nuwe Godstad, ook in hierdie deurmekaar wêreld waarin ons leef. Daarom mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van sy Gees met elkeen van julle wees. Amen. Water wat lewe gee.